Goeiemôre almal. Sefanja 3 vers 17 sê: Die Here jou God is by jou. Hy is die krygsman wat red. Hy is vol vreugde oor jou. Hy is stil tevrede in sy liefde. Hy jubel en juig oor jou. Is dit nie goeie nuus vanmôre nie? Om eerstens te weet, die Here ons God is by ons. Hy is saam met ons. Maak nie saak waar deur die gang vanmôre nie. Mag dalk moeilik gaan. Die Here is nog steeds daar. Jy is nie alleen nie. Die Here is by jou. Hy wil naby sy kinders wees. En ek en jy wat sê ons is sy kinders, hy is naby ons. Hy is liefdevol teenoor ons en hy help ons. Hy wil ons red uit enige situasie wat ek en jy vandag mag teekom. Hy is daar met ons. Die woord sê, hy is stil tevrede in sy liefde met ons. Hy jubel en juig oor my en jou. En ek dink dis een ding, soos ons wat na die Here toe nader vanmôre, wat ons kan weet. Hy is met ons. Hy wil ons red en hy sing oor ons. Hy jubel oor ons. Kom ons nader vanmôre na die Here. En soos ons na hom nader, so raak ons net bewus van sy teenwoordigheid vanmôre by ons. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons vanmôre na U kan kom en ons weet U is altyd by ons. Ons behoort aan U. Ons is U kinders. Dankie Here dat U red. Dankie Here dat U help. En dankie Here vir U liefde vir elkeen van U kinders. En Here, ek bid vanmôre daai persone wat deur dinge gaan. Dankie dat U deurbreek in hulle situasies. En Here, bo al dit, dankie dat U sing oor ons. U jubel oor ons, sê die woord. Dankie Here dat U met ons is in hierdie dag in Jesus Christus naam. Amen.